Ons is hier in die Afrikaanse Protestante Akademie se stalletjie by Kragtig en ek gesels met Dominee Johan Schutte. Hy is ook 'n lektor by die APA. Dominee, dis 'n unieke universiteit. En vertel vir ons, hoekom moet 'n student by julle, vertel 'n bietjie vir ons die kursus en hoekom moet 'n student by julle kom klasdraf? Ons probeer om vir studente 'n klassiek Christelike opvoeding te gee. So baie mense het die idee en dink dis net teologie wat hulle by die AP Akademie kan kry. Maar ons bied soveel meer as net teologie. Dit het daar begin 40 jaar terug met teologie wat die aanvang was en daarna het dit uitgebrei met tyd soos die behoeftes gegroei het. So die volgende kursus wat bygekom het, was 'n algemene BA wat aanvoerwerk vir die teologie gegee het, en toe het meer ouens begin om belang te stel in die letter en die wysbegeerte vakke. Dit het uitgebrei. Later het ons begin met graadsertifikate van 1999 af. Die BA graad, 'n BTA graad in daardie tyd. Toe het ons dit verander na 'n BDiv, 'n teologiese kwalifikasie toe wat ingebring is. Daarna is daar 'n NGOS sertifikaat, 'n nagraadse onderwyssertifikaat. En dis meer vir mense wat reeds 'n kwalifikasie het en dan wil hulle nou in die onderwys kwalifiseer. So jy het 'n BSc met wiskunde en jy wil 'n wiskundeonderwyser word, of ekonomie en jy wil 'n rekenkunde of ekonomieonderwyser word. Dan kom doen jy die nagraadse onderwyssertifikaat, destyds 'n OHOD. En dit kan jy dan kom doen. Intussen het ons sertifikaatprogramme uitgebrei. 'n Hoër sertifikaat in sosiale studies, kinderopvoeding. So van volgende jaar af probeer ons om te kyk kan ons dit uitbrei. Ons het pas 'n landboukwalifikasie in landboubestuur gekry en daar's baie opgewondenheid daaroor. Wat die waarde is om 'n klassiek Christelike opvoeding te kry, maar ons bied dit met kontak en afstandonderrig aan. So dit maak dit moontlik, jy kan werk, jy kan reeds by 'n skool klas gee en jou nagraadse onderwyssertifikaat doen. Jy kan in joernalistiek B sosiale wetenskappe doen met joernalistiek en ekonomie en politieke wetenskap en skielik is al jou beroepsmoontlikhede soveel groter. Jy kan vir maatskappye internasionale onderhandelaar word. Maar dit alles kan jy doen vanuit 'n Christelike waardestelsel en dis wat dit uniek maak. Dis in Afrikaans. So met al die ander afstandsonderrigprogramme wat bietjie sukkel by van die ou historiese universiteite met administrasie en werk wat nie altyd op datum is nie, bied ons 'n alternatief en sê jy kan op ons staat maak, ons is daar. Daar sê. Dominee, vertel vir ons, waar is julle kampus geleë? Die kampus is in Sunnyside, net so diskant Loftus in Verdenstraat. Dis waar die hoofkampus is, maar jy kan op die webblad gaan kyk, www.apa.ac.za, en daar's al die inligting wat jy wil hê. So jy hoef nie net op die kampus te gaan studeer nie, hulle doen ook afstandonderrig. Dit was Dominee Johan Schutte van die Afrikaanse Protestantse Akademie se stalletjie hier by Kragtig.